Filippense 5 verse 6 tot en met 20. Hier praat dit oor die leefwyse. Hoe leef ons as Christene? Hoe leef ons in die waarheid? Hoe leef ons as mense van die lig? Vers 8 en 9 sê: leef dan as mense van die lig. Uit die lig kom alles voort wat goed en reg en waar is. Wat goed is, wat is goed vir ons lewe? Om te leef in die lig van wie God is. Wat is reg? Wat is waar? Om te leef in verhouding met God. God wat lig is. Christus, Jesus maak dit moontlik dat ons in God se teenwoordigheid mag leef, in die lig mag leef, in die waarheid mag leef. Die waarheid wie Jesus Christus is. Kom ons leef dan anders, kom ons leef dan soos mense wat in die lig leef.